Goeiemorgen vrienden, ik groet jou in die naam van ons koning en Heere Jezus Christus. Na my COVID experience is het voor mij echt een gewonderlijke voorrecht om vanochtend weer die woord met jou te kan deel. Mens besef hoe kostbaar die leven is. Als ons leven het, kan ons die Heere dien, kan ons een verskil maak in ander mense se lewe. Ja, ek is gelukkig. Ek is hier by die huis uit met de ambulance. 6 ure by Pretoria Oos, 7 ure buiten in die ambulance geleer, het my daar kom behandel in die ambulance, want daar was nie beddens in die hospitaal nie. My daar op het drip gesit, ek onthou hoe ambulanceman Victor daar buiten met zijn arm in die lucht staan, dat hulle 2 drips dier my are kan sit, want die dak van die ambulance was te laag. Hoe die wonderlijke ambulancevrouwkie, nou oomlik haar naam vergeet, Jolanda, sy my heel tyd net so tik, sy haal net rustig asem, wees net rustig. Sy sorg dat ek my suurstof het, dat alles reg is. En later het hulle my tot teen die hospitaal getrek, dat ek hospitaal suurstof kry, my daaruit gevat, die ambulance gaan vir ekstrale vir die longe, teruggekom, weer op die drip, weer kom die ongevalle dokter en besoek my daar in die hospitaal, en ag in die ambulance en behandel my. Maar dan, als ik die aan daar in mijn bed lee, dan hoor ik ook daar buiten, man en vrouw, net met die kar gekomen. En die vrouw is daar in die parkeerterrein dood, want hulle kon haar nie help nie. Die hospitaal is vol. En as mens daar in die hospitaal lee, dan gaan 'n klomp goed deur jou gedagtes. Allemaal om jou is ziek. Allemaal om jou hoes vir hulle lewe. En ons het maar net in een gewone saal gelee. En dan hoor jy, hier is iemand wat verskriklik hoes. En jy hoor die verpleegers en die medische personeel is vreselijk bezig daar. En dan is dit stil. En een ruk later, ons het in kamer 9 gelee, heel op die punt by die uitgang, dan sien jy begrafenisondernemers se trolley kom verby en dit is stil. Dan is jy dankbaar as jou dokter by jou kom en sê ons het 'n kol op jou long gekry, ek is weer gestuur vir so skandering affaire. En dan kom hy die volgende dag terug en sê, meneer van den Berg, jy is een van my boring patiënte. Daai kol is weg. Jou longe is skoon. Ons moet net jou bloed verdun en vir jou suurstof gee. Dan sal jy reg wees. Jy gaat hier uitkom. Hy sê, jy is een van my boring patiënte. Jy gaan leef. Daar ander hier, ICU, hoë sorg. Hy sê, dis 'n oorlogsone daar om mense se lewens te red. En dan is mens dankbaar. Maar in die tyd wat ek daar lê, ag julle, ek is seker so nog 1021 WhatsApps agter, almal wat wil weet hoe dit gaan, ek sal daarby uitkom. Maar as mens daar lê, stuur iemand 'n video en ek sal dit nog later met julle deel. Ek sê sommer maklik een vir conspiracies en sulke goed nie. Maar dan gaan die video daaroor dat hierdie is 'n mensgemaakte virus. En bo sit iemand wat graag die wêreld wou geïnvaksineer het. En kom hierdie ding al van 1999 af. Dan besef 'n mens net coronavirus is 'n klomp magtige mense in die wêreld wat speel met die kroon van God se skepping.
En hier is die eerste ding wat ik so terdee besef het in die hospitaal. Romeine 8. Heere, wat is die mens dat u aan mij denk? Hier leef ek, iemand in die volgende kamer sterf. Wat is die mens dat u aan mij denk? Die mens dat u na mij omzien. Dan sê God zelf, ek het die mens net een klein bykie minder as die hemelse wese gemaakt. Want sê die Heer, hy het ook die dag gestop nie. Hy het die mens met aansien en eer gekroon. Letterlik het hy die mens met sy gesag en sy autoriteit, met sy image gekroon. En ons as mense, maak die saak, as die humaniste met hierdie kroon van die skepping wil speel, ons as kroon van Godse skepping, is net een bykie minder as die hemelse wese. En God het ons met aansien en eer gekroon. Ja, maandag, dinsdag, toe die lamp brand, en dan hardloop die manne met die TV, en hulle loot en alles, dan leek net daar, en ek so op my sierstof, en ek kyk maar net, en sê ek, daar loop nog een man, hy weet het dalk nog nie, maar hy is net een bykie hemel, minder is hemelse wese gemaakt, en God kroon hom ook met aansien en eer, hy moet het net nog ontdek, en dan die reis, selfs die ou ryk man hier van Gauteng, wat een wealth business manager is, gaan as een CEO en gaan steel daar, ook jy my ryk man, God is verlief vir jou, had jou ook net bykie minder is hemel, jy moet het net ontdek, en president Zuma, al hierdie aanstichters van die geweld, allemaal van ons, ek en jy is Christen, ons is mense, en God het al hierdie goed in ons ingeplant, ons moet het net ontdek en leef, en ek kom nou terug daarna. Ja, ek is donderdag ontslaan, dit gaan beter met my suurstof, as ek baie praat, soos julle kan sien, dan raak ek sommer baie keer lighoofdig, en die suurstof raak min, maar donderdag is ek ontslaan, donderdag aand 10:00, is my oom Kosie oorlede. Oom Kosie was die laaste van my pa, en sy broers en sisters, so ons het nie meer van een berg oom of tannie nie. Oom Kosie is donderdag aand aan COVID oorlede. Ek is donderdag ontslaan, ons is dieselfde dag opgeneem. Ek is donderdag ontslaan, oom Kosie het donderdag verhuis. Ach, en dan vanoggend, dan kry ek weer een video van my broer Dani. Ek deel graag nou een stukkie van hom. Elke oggend stuur hy een positieve video. Die man trek nog zwaar, hy is op suurstof, hy is positief. Die myn op Swartklip het een speciale hospitaalkie begin bou vir hulle mense. Dani was die eerste patiënt. Hy word letterlik soos 'n koning behandel. Hulle was 5-2 is gister oorgeplaas Pietersburg toe, want hulle kan hulle nie daar hanteer nie. Maar hoor gou wat sê Dani. Goeiemôre almal van julle. Hoe gaan dit met julle klomp vanmôre? Ja, met my gaan het uitstekend. Het gaan met my eindelijk baie goed. Ek het een baie lekker nachtrus gehad. Ek het een lekker ontwaand die marre aandete gehad. Ek het een lekker ontbuit gehad. Nou ja, en my grootste bekommernis vandag is beplanning vir die rest van die dag. Wat moet ek nou maak vir die rest van die dag? Die belangrikste is seker om te rus en om sterker te word, maar verder gaan het baie goed met my. Ek het regtig nie baie klagtes nie, inteendeel ek het geen klagtes nie. Ek is een baie gelukkige ouetjie, en ek moet net vir almal van julle sê, pas julle self asseblief op, kyk na julle self, en julle moet julle self geniet hoor, julle moet een awesome dag hê, almal van julle, en asseblief kyk na julle. Ok, julle moet allemaal een lekker dag hê,
Hi, gezellig. En ons is saam met Dani dankbaar. Ons is saam met elke persoon wat deur dit gekom het, dankbaar. Maar vrienden, gaan volgende net so bietjie lank wees daar in die hospitaal. Toe alles nou brand is, ons is daar vier ouwens in ons kamer. Drie van ons is nou al een bietjie grijs. Drie van ons is deur die militaire dienstpligstelsel nog. Wat ons goed gesien het, wat ons nie moes sien nie. Maar daar, in bed 3 lê, een jong man so in sy 30s. En as die looting en alles so plaasvind, al wat hy weet is Xbox, skiet daar op die TV, dan sê ons moet ingaan en allemaal gaan skiet. Hierdie mense moet geskiet word. En daar so swart, jong swart verpleer. As hy so die kamer inkom, dan voel jy die teenwoordigheid van die Heilige Gees inkom. Nou, dis maskers, dis brille, dis allerhande goed. Jy sien amper nie die persoon nie. Maar as daai stem praat, dan hoor jy die liefde van Jesus in haar stem. As hy jou vat om jou bloeddruk te neem, dan voel jy die liefde van Jesus. En as jy na oë kyk deur alles en jy sien die oë, dan sien jy die sagtheid, die omgee, die liefde van Jesus. En is dan wat die jong man ook vir haar as 'n swaar dame vra, wat dink sy nou van die goed en die gemors? Hulle moet ingaan en allemaal gaan skiet. Dan draai sy so rustig na hom toe en dan sê sy, nou sir, all that we need in South Africa is Jesus. All we need is the Lord. All we need is to trust the Lord. We need to pray and pray and pray and pray and trust the Lord. Only the Lord can help us. En dan is hy skaam. En hy sak sy kop. En hy sê, you're right. Maar as hy uitgaan, dan wil hy weer skiet. En Vrydag aand toe praat president Ramaphosa. En ek wil 'n stukkie hieraan spandeer. Nou kyk, soos baie van julle kan ek ook sê, ek is nie ANC regering. Ek dink hulle doen nie hulle job nie. En president Ramaphosa het Vrydag aand ook gesê, die job is swak gedoen. Maar Vrydag aand het president Ramaphosa aan my opinie opgestaan en hy het opgestaan as 'n president vir Suid-Afrika. Hy het nie net opgestaan as 'n president vir Suid-Afrika nie. Ek het die man van God, wat ek weet president Ramaphosa is, sien opstaan en die autoriteit en die gesag wat hy het in Christus begin gebruik om te praat. Ek het op een stadium van myself gedink aan Liam Neeson en hy fliek teiken wat hy sê, we know who you are, we're gonna come for you, we're gonna get you, way to go president. Maar dis nie wat ek wil sê nie. President Ramaphosa het verwys daarna dat het vandag, oe ja, dat die land so mooi saam staan, dat christene en nie-christene en besigheidsmense net saam staan om op te bou. En ek het ook besef daar in die hospitaal, in Grieks gebruik ons die woordjie kairos vir tyd. Dis 'n goddelike tyd. Kairos tyd is nie sommer oorlosie tyd nie. Dis 'n tyd van goddelike ingryping. En dat hierdie tyd in Suid-Afrika hierdie oomblik 'n kairos tyd is vir Suid-Afrika soos met die verkiesing in 495. Nou vriende, as dit 'n kairos tyd is, is dit 'n tyd wat ons besef ons is swak en God is sterk.
Ons kan niet, maar God kan. En een president wat ook gesê het eindelijk, ons kan niet, maar saam en saam met God kan ons dit doen. En breng ons dit bij die Kairos tijd. En ek wil een videoclip speel wat president Ramaphosa gepraat het oor vandag is Mandela dag. En dat ons 67 minuten moet vat vandag om saam te staan en skoon te maak. This coming Sunday, South Africans will join people across the world in celebrating Nelson Mandela Day. As we reaffirm our commitment to our democracy and remembering the father of our nation, Nelson Mandela, let us use Mandela Day to provide food to the most vulnerable in our society, to clean up our streets, and to start the task of rebuilding. My wish is that this cleaning up campaign that has been sparked off by cleaning up the mess of this violent week can become a continuous process in our country where we all work together to clean up our country so that we can emulate other countries, even on our continent, that have clean streets, where people work together on set days of the month, of the week, to clean up their neighborhoods, to clean up their country. This is a moment that I would want us to use to begin this culture of cleaning up the areas where we live. While security forces are essential to restoring order and stability, this assault on our democracy will ultimately fail because the people of South Africa will not allow it. Vir die eerste keer het ons 'n president wat opgestaan het en vir ons gevra het, kom ons maak die strate skoon. Ons strate is vuil. Vriende, ons is al lank besig in Pretoria om strate skoon te maak. As ek hier opry Noord-Kaap toe elke klein dorpie, Vryburg, Koeruman lyk erg. Al die abortiestiekers, al die Sangoma-stiekers op die strate. Ons haal hier voor kerke abortiestiekers al volgende week se terug. Ons kan nie verbaas wees dat hier die moord en doodslag in ons land gebeur soos wat het gebeur nie. Want ons as Christene laat toe dat al die tekens van die dood op ons lamppale en ons straathoeke en ons elektriese bokse geplak word. Ons laat dit toe. Die tekens van dood is oor ons land. Wonder by wonder sien ek dit nie in Kaapstad nie. Maar dis oral. En dis ons verantwoordelikheid, soos die president sê. Kom ons gaan, dit gaan nie oor 'n stiker wegvat nie. Dit gaan oor 'n teken van dood van ons strate af verwyder. En ons het die gesag en die autoriteit. Ons is gekroon deur God om daai tekens van dood te verwyder. Net gaan asem kry. En dan sê president Ramaphosa, kom ons doen dit vir 67 minute op Mandela dag. Nou wil ek vir julle sê, president Mandela was 'n ware diensknegleier vir die wêreld. Ek dink president Mandela het by Jesus geleer van diensknegleierskap. Maar hoor mooi, we've got the man. We've got the real man. We've got Jesus Christ. Ons het die ware diensknegleier wat nie net gewys het 67 minute nie, maar met jou lewe dien jy. As hy die bergprediker predikasie geseend
is die vredemakers. Geseend is die wat die evangelie verkondig. Ek wil sê, geseend is die wat ingaan en hulle stad skoon maak en skoon hou. Geseend is die wat ingaan en dien. En moet dit vir ons as Christene nie net 67 minute een week wees nie, maar sommer 60 minute een week. Kry die bure by mekaar en sê, elke sondagmiddag 3 tot 4 gaan ons die straat skoon maak. Ek wil een groep mense reël wat ons volgende saterdag Mamelodi toe gaan. Gaan vir Abel Zuma vra om my te help, soek die vuilste gedeelte in Mamelodi, daar waar die meeste abortie stickers is, daar waar die gemors op die straat is, en dan gaan ons as blanke nie blank, as gelovige en nie gelovige, ons gaan dien het, ons gaan maak net skoon, dat daar lewe kom, ons gaan bid lewe, ons gaan spreek lewe, ons gaan speel geestelike muziek, en as jy in Pretoria is, jy wil volgende week saamkom, WhatsApp my, ons gaan dit doen. Ek wil terugkom na president Ramaphosa en wat die week gebeur. Ek wil terugkom na die Bybel. Vanochtend op die radio hoor ek in KwaZulu-Natal, daar in Durban sit mense nog in vrees en bewering in hulle huise toegesluit, te bang om uit te gaan. Kom ons hoor vanochtend wat die woord van God vir ons sê in 1 Timoteus 2 vers 1 tot 6. Daar staan, ek dring by julle daarop aan, dat daar in die eerste plek met smeking en voorbidding en danksegging gebid moet word vir alle mense, vir die wat regeer, vir allemaal wat gesag uitoefen, sodat ons rustig en stil kan lewe. Hoekom is daar mense vandag in ons land, wat nie rustig en stil kan lewe in hulle huise nie? Dan vraag is het omdat ons as Christene vol kritiek geraak het oor ons regering. Ja, ons kan baie kritiek uitspreek. Oor ons president wat nie genoeg leierskap toon nie, ons kan baie kritiek uitspreek. Maar dit is omdat ons dalk opgehou het om te bid vir ons regering, dat daar vandag mense in vrees en bewering in hulle huise sit in hierdie land, wat nie rustig en stil kan lewe nie. Besigheidsmense wat nie kan prosper, soos wat hy in die Engels sê, sodat mense kan prosper. Dis vernietig. Is dit nie omdat ons ons gebedskaart laat sak het nie. Nou vandag, vriende, of ek en jy nou kritisch is teenoor die regering en teenoor president Ramaphosa, ons God sê vir ons, as ons een land wil hê, waar ons rustig en stil in voorspoed en in volkome toewijding aan God wil leef, dan moet daar iets gebeur. Dan moet ons met voorbidding en danksegging vir alle mense bid, ook vir daai wat die TV geloot het, en ons moet vir ons regering en vir die mense wat die gesag uitoefen oor ons land bid. 1 Timoteus 2, jy kan lees van vers 1 tot 6. En het ek intens bewus geraak van die feit dat ons vir president Ramaphosa moet bid. President Ramaphosa, soos ek sê, vir my, het vrijdag vir die eerste keer, of was het donderdag, ek weet nie, maar vrijdag vir die eerste keer opgestaan en gesê, ek vat die leierskap, ek toon leierskap, ek vat die autoriteit as man van God, wat God vir my gee, om 'n leier te wees vir Suid-Afrika. Maar nou vraag ek vandag, wees kritisch, maar as Christen bid, vir die man van God, president Ramaphosa, bid dat hy eerste kennis en wysheid by God sal soek vir die land, voor hy sy raadgever sal raadpleeg. Bid dat hy met autoriteit
en gezag, niet net als een president niet, maar als een man van God, weer zal opstaan in een volgende gezinsvergadering, familievergadering lei. Kom ons bid dat hij als president sterk gemaakt zal worden om hierdie hierdie corruptie uit te roei. Maar ik denk daar is nog klomp tekste wat ik wou deel. Maar ik denk, kom ons stop het. Kom ons bid vir president Ramaphosa en die regering en ek te gebed. Vader, vanochtend kom ons als ons vir president Ramaphosa bid. Ons bid dat hij voor ons zal zien met goddelijke wijsheid. Dat hij nou die kabinet zal veranderen met mannen en vrouwen van God, bekwame mensen om in die land samen met hom te lei een nieuwe era in. Ons bid vir hom, Heere, dat hy vir hom sal sien as een man van God, as een ware dienstknegleier vir Suid-Afrika, zodat hij zijn gezag als president met u autoriteit oor Suid-Afrika sal uitvoer. Ons bid vir hom as een man van God, dat hy vir hom sal sien, heel eerste, met gezag en autoriteit en kennis, om die rechte ding te doen, dat hij eerst bij u sal stil word. En Vader, dat ons onder sy geseende presidentskap in hierdie land stil, rustig en in voorspoed kan leven in toewijding aan u, omdat hij is man van God, onder u leiding president is in die land. Vader, ons bid vandaag voor KwaZulu-Natal. Ons bid vir mense wat nog in vrees en bewing in daai woon bied en ook in Gauteng sit in hulle huise, te bang om uit te gaan. Vader, ons bid vir ons land, dat daar een stilte, een vrede sal kom. Ons bid, Heere, dat hierdie geweld met onmiddellike ingang sal stop. Ons bid dat die vrede van God, wat alle verstand te boven gaan, oor mense, sy harte en gewagte gedagtes sal oorneem, ook oor die aanstichters van hierdie geweld, dat u hulle vuur sal doodblaas in die naam van Jesus Christus. En Vader, ek bid, ons bid, dat ons as Christene in ons woonbuurte sal opstaan, autoriteit zal vat en zal gaan skoon maak, dat ons die tekens van dood zal verwijderen, dat ons tekens van leven in ons straten zal hê. Vader, dank je dat ons het vir u kan vragen in Jezus naam. Amen. Vrienden, seën vir julle, kom ons bid hierdie gebed aanhoudend. Amen.